Goeiemôre weer eens julle almal. Ek het hierdie week het ek 2 keer na mekaar het ek 'n stukkie gekry oor Sefanja, veral Sefanja 3 vers 17. En ek dog toe dat ek bietjie gaan loer en kyk wat staan daar, en as ek sien, dan verstaan en ek besef dat ons baie gewoon daarin geraak het, baie mense, om aan God te dink as 'n God van oordeel. Soos dit ook duidelik blyk in die eerste 3 boeke van Sefanja. Maar ons dink ook oor hom as 'n God van genade, soos wat Sefanja in hoofstuk 3 beskryf. Maar hoe baie dink jy aan God as 'n God wat bly is oor jou spesifiek? Soos ons hier in Sefanja 3 vers 17 kry. God is bly oor jou. Sefanja beskryf God besig om te sing in vers 17. Hy is vol vreugde oor jou. Hy jubel en hy juig oor jou. En dit is nie 'n sagte, ingehoude lied nie. Die Hebreëse woorde praat van jubeling. Dit is 'n jubeling soos 'n bruidegom oor sy bruid sal bly wees. Of 'n blydskap soos toe Dawid voor die ark gedans het, toe hy so bly was oor die ark. Die prentjie wat is nie die prentjie wat hy hier teken is van 'n God wat nie daar ver besig is om ons met parels oor dop te hou nie. Ek weet daar's 'n liedjie van Bette Midler wat sy sing From a Distance. Nee, dis nie From a Distance nie. Hy is hier naby ons. Hy is vol vreugde, hy is bly oor jou. Hoe pragtig staan dit daar in vers 17 wat sê, hy is stil tevrede in sy liefde. Nou, die woordjie stil tevrede kan ook as rus vertaal word. Hy is rustig tevrede in sy liefde vir jou. Geen wonder dat C.S. Lewis gesê het, the chief business of heaven is joy. Ek lees 'n verhaal van die Ledford familie in Amerika. Burnham Ledford was 'n formidabele man gewees, gebore in die laat 19de eeu. En as hy terugdink aan sy vormingsjare, is daar een spesifieke insident wat in sy kop vasbly. En dit is toe hy sy ouma grootjie gaan besoek het toe hy 5 jaar oud is. Sy is reeds die vorige eeu gebore, en in die tyd van George Washington, en reeds vir baie jare was sy al blind gewees. En Ledford onthou dat toe hy daar gekom het sy in 'n groot stoel gesit, en sy het hom nader getrek na hom toe, en sy het met haar hande so aan sy gesig en oor sy ore en sy neus en sy mond gevat, en om uit te vind soos wie hy lyk. En toe het sy gesê, "Yep, he's one of ours." Ledford onthou dit as 'n moment wat hom help het om te verstaan wie hy is. Hy is een van ons. Dis hoe God oor ons voel. Jy is myne. Ek is bly oor jou. Dit laat my dink aan die predikant wat besig was om 'n preek voor te berei, toe sy 3-jarige dogtertjie in die kamer ingestap het en gewarrel het, en sy vir hom kom sê, sy wil graag hê dat haar pappa met haar moet speel. Hy sê toe vir haar, weet jy wat, hy kan nie nou nie, maar hy sal oor so 1 uur lank sal hy met haar speel. En sy is toe heel tevrede en sy sê, kan ek vir pappa 'n drukkie gee as pappa net saam met my kom speel? Hy sê toe van, ja, jy mag vir my 'n drukkie gee. En terwyl sy so uit die studeerkamer uitloop, draai sy om en sy hardloop egter terug na hom toe, om sy gee of hom 'n groot druk. En hy sê toe vir haar, maar ek dog, dit is eers vir net nou hierdie drukkie. En haar antwoord aan hom was, ek wou vir pappa wys waarna pappa kan uitsien. Dis hoe God oor ons voel, soos die 3-jarige dogter wat nie kan wag om 'n groot drukkie aan haar pappa uit te deel nie. Net so voel God oor ons ook. Daarom is dit so merkwaardig vir my dat wanneer God sy eerste woord spreek in die Nuwe Testament, die woord 'n baba word. 'n kind word met 'n loflied aangekondig, nie met donderweer en weerligstrale en 'n oordeelswoord nie. 'n kind word gebore in 'n flou liggie, in 'n stilte van die nag in 'n stal. In plaas van 'n woord wat berge skud en riviere van lava van berge laat afvloei, word die woord 'n kind wat aangeneem word
en ons nie kan seermaak nie. 'n Woord wat ons nie kan bang maak nie, of kom bang maak het nie. Dis 'n prentjie van God wat ons vandag moet omhels. Mense is baie keer gereed of vir God se woede en glo God is geregtig daarop om so oor sy mense te voel. Weet 'n God van woede. Wat egter so merkwaardig is wanneer hy onder ons bly. Ongeag hoe ons hom seer gemaak het, kom hy na ons toe in liefde, selfs as 'n kind wat vatbaar en broos is. Geen wonder dat Henry Nolan het gesê in The Life of the Beloved, die belangrikste ding wat jy en ek oor ons self behoort te weet, is dat ons die geliefde van God is. En Sefanja bevestig dit ook dan in die Ou Testament. Dit is met die wete waarmee jy en ek dag vir dag moet leef en wakker word elke oggend. Ons weet dat God ook jou lot verander, maar dit is nie al manier waarop God hier geteken word in Sefanja nie. God word ook hier geteken as die krygsman, die een wat 'n einde maak aan die straffende vyand, wat die rampe afweer, wat die moedeloses weer opbeer en optel. Moenie jou hande moedeloos laat hang nie, sê dit in vers 16. Hy red en hy maak bymekaar die wat treur van ver af in die ballingskap, wat die smaad namens almal gedra het, en die wat vernederend agterbly in Jerusalem. Dit sê ook vir ons God se glimlag oor ons, sy blydskap oor ons, is die glimlag van 'n oorlogsheld, wat sy swaard gebruik om die kwaad af te weer, en weer orde en vrede te bring in ons lewe. Dit is waarom hy 'n lied kan sing oor sy mense, want hy kan hulle lot verander. Wat sê hierdie alles vir my? Eerstens sê dit vir my, eien dit vir jouself toe. Eien dit toe vir jouself, elke dag wanneer jy wakker word. Enige oomblik waar jy jouself ook al bevind, eien dit toe. Julle sal dit met julle eie oë sien, sê vers 20. Ek weet nie wat jou pyn of jou verwagting is nie, maar die boodskap is nie vir 'n ver af tyd nie. Die boodskap is vir nou. Jy kan dit vandag vir jouself toeëien. So, tweedens, wees altyd bly. 1 Tessalonisense 5 vers 16 sê vir ons, wees altyd bly. In 'n tyd waar ons deesdae nie meer 'n koerant of 'n TV berig of 'n nuusberig kan oopmaak sonder om 'n aanval te kry oor wat ramp nou alweer hierdie land of die wêreld gaan tref nie, kom hierdie oproep tot lewensvreugde, en dit kom uit die Bybel uit. Ons moet ontdek dat ons geskape is om vir God 'n plesier te wees. Die pragtige Westminster belydenis sê immers dat die hoofdoel van die mens is om God te verheerlik en hom vir ewig te geniet. Is dit nie waarvan die engele sing by Christus se geboorte nie? Oor die groot blydskap wat met hom gekom het. Noem die disippels nie die Christusverhaal die goeie tyding, die blye nuus, die evangelie nie. Sê Jesus self dat dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees nie. C.S. Lewis was reg toe hy die boek oor redding Surprised by Joy genoem het en gesê het dat die hemel se hoofsaak is vreugde. Dit is die wonder van Kersfees ook natuurlik, en van die geboorte van Jesus in die stal in Bethlehem. God wat bly is, wat sing, wie se stem weer galm oor die aarde, daar by die herders eenmaal, maar ook hier by ons. Ek is bly oor jou, ek stuur my seun vir jou, ek sing omdat ek bly is oor hom wat hy vir jou kan oor hom en wat hy vir jou kan beteken. En jy sal dit vandag ervaar, hierdie belofte is vir nou. Derdens, sing jou lied oor God met hande wat omgee verander. God se lied moet ons aansteek om self 'n lied oor hom te sing. Interessant is hoe Sefanja hier die
volk aanmoedig om op 3 maniere te sing. Eerstens moet hulle bly wees oor die groot krag van hulle koning en die een wat hulle vyande kan oorwin. Tweedens moet hulle bly wees oor die koning se invloed reg oor die wêreld, wat hy kan nasies oordeel en hy kan ons beskerm. En derdens moet hulle bly wees, want die koning is in hulle midde. Hierdie dinge moet hulle laat jubel en sing, soos Sefanja sê, wees met alles wat jy is, vrolik en bly. Die Here jou God is by jou. En ek wil 'n bietjie oomblik by hierdie ding bystaan, die Here jou God is by jou. Het jy nou al ooit gedink en gewonder, wat beteken dit as ons sê dat God die skepper van alles, die skepper van die heelal, wat ons nie eers kan in ons klein brein besef hoe groot dit is nie, is by jou. By jou en by my, elke individu. Dit is verskriklik en wonderlik op dieselfde tyd om te dink dat daardie God is 'n God wat by my is en vir my omgee. Ferdinand Daest het gesê, soos Christus in ons gestalte kry, neem hy soms die gestalte van armes, noodlydendes en verdruktes aan. En hy wag gespan om te sien of die liefde ons na ons naaste dryf. Soos ons ook Matteus 25 lees, waar die skape en die bokke juis geskei word oor wat hulle aan hulle naaste gedoen het, moet ons ook besef dat ons het die krag van God ontvang om met ons hande ander te seën, met ons tyd, met ons woorde, met ons finansies ander te seën. Soos wat God by ons is, wil hy graag hê dat ons ook vir mekaar daar moet wees. En waar dit gebeur, bring ons 'n stukkie van die toekoms in die hede in en breek 'n deel van die nuwe hemel en aarde deur waarop blye boodskap en vreugde vir ewig sal woon. Blydskap en vreugde vir ewig. Daardie boodskap moet by ons bly. En mag hierdie idee van God by ons en God wat oor ons jubel, wat oor ons bly is, mag dit ons inspireer om te weet dat ons is nie nikseggens nie. Ons is klein en nietig, ja, maar die skepper van die heelal het gesê, ek verjubel my oor julle, ek is bly oor julle en ek is by julle. Eien dit toe, maak dit jou eie en dra dit op jou skouers. Loop rond soos 'n koningskind met die wete dat God is bly oor my en hy is hier by my. En mag ons elke dag daardie God saam met ons ronddra soos 'n trotse persoon, soos 'n trotse Christenkind, soos 'n trotse skepsel en 'n kind van God. Kom ons sluit die oë. Hemel Vader, ons is so bly om te besef dat U is bly oor ons. Ons is so bly om te besef dat U is hier by ons. En ons is so bly om te besef dat ons dit kan toeëien en ons lewens so kan leef en kan weet dat ons met daardie wete die wêreld kan stormloop, want God is by ons en hy is bly vir ons en oor ons. Mag ons dit ronddra, Here, mag ons dit met ander deel, dat hulle ook in hierdie blydskap kan deel, dat God is bly oor hulle en dat hy elke dag by hulle is. Seën ons, Here, ons vra dat U asseblief ook met die sal wees wat siek is, Here. Ons het gehoor van ons gemeentelede is baie siek. Vader, ek smeek dat U asseblief U hand van genesing oor hulle sal strek en hulle sal gesond maak, Here. En dat hulle uit hierdie vreeslike greep van hierdie virus kan kom en ook ander probleme wat hulle het, Here, asseblief, Vader, ek smeek dat U met hulle sal wees, met ons sal wees, ons sal lei versterk, met krag sal voorsien, Here, sodat ons ook hierdie wonderlike boodskap, hierdie wonderlike evangelie met ander kan deel. Asseblief, Here, Vader, wees met ons, hou ons sterk, hou ons hande hoog, Here, en hou ons so by mekaar, sodat ons weer eens in die nabye toekoms by mekaar kan wees as gemeente, Here, in U kinders en vriende en familie van mekaar.
ons smeek die dinge, Here, nie asseblief omdat ons het verdien op ons eie nie, maar omdat ons weet, U met die barmhartige liefde hand dit vir ons wil gee. Amen. Nou ja, 'n wonderlike Sabbat vir ons.